Nou ja, 2014 video van Maranatha Park. Hierdie is die hoofingang gewees. En natuurlik, glo ek onthou ons almal wat direk by die hoofingang was, hier aan my regterkant. Hierdie was 'n plek waar baie van ons as kinders by mekaar gekom het en gesing het. Son skyn, hoekie, o, dis lekker daar, dis vir kinders onder 100 jaar. Ek glo julle onthou dit nog goed. Vandag is hierdie 'n biblioteek. Die college wat nou op die gronde is 'n biblioteek en dit is ingerig ook met rekenaars natuurlik, soos wat 'n moderne biblioteek deesdae lyk. En hierso is die hoofstraat, as ek dit kan noem, wat al die pad op tot bo by die tabernakel geloop het. Aan my regterkant is hier nog heel wat van die kamp huisies sienbaar. Hierso woon deesdae van hulle administratiewe personeel en personeel wat die gronde in stand hou. Maranatha Park herinneringe 2014.